Hallo internet, ons is terug en ons praat met generaal Hans Moller. En ons het laas week ook met hom gepraat en hy was een baie interessante man. En ek moet vir julle sê, die enigste Noord-Transvaal rugby speler wat ons al gehad het hier op Legacy. En ek dink daar is seker 'n paar ouens wat baie daarvan kan hou, van die feit dat ons met 'n Noord-Transvaal man praat. Gewoonlik het ek iets te sê, want ek self is nou 'n WP man. En ek dink ons gaan vandag bietjie praat oor die tyd op Roendo. As jy ons kan vertel hoe jy op Roendo beland en miskien ook net vir die mense sê waar Roendo is, want ek dink daar's 'n paar mense hier wat nou nie weet dat Roendo se daar in die verre noord van Suidwes nie, of Namibië soos hulle dit noem vandag. Ja, ek dink die militêre gebied was destyds gedefinieer deur die stam oriëntering van die inwoners as mens kyk, hulle die verskillende gebiede was onder, as mens van oos na wes gaan, dan was dit die Kaprivi was een gebied gewees, dan was die Kavango wat gestrek het vanaf die Kavango rivier herstel vanaf die Kwando rivier, dit het die Wes Kaprivi ingesluit, dan die hele Kavango tot op die Kavango Ovamboland grens wat 'n kaplyn was, met 'n heining, dink ek, het hy gehad, en dan was Ovamboland gewees, wat 'n militêre gebied was, en dit het die Kurukuveld ingesluit, en dit het ook die Tosha ingesluit, dink ek, en dan was dit die rest van Suidwes, dink ek, was dan 'n gebied gewees. So die hele militêre gebied wat dan die hoofkwartier was in Windhoek, veronderstel gewees om te wees van die militêre hoofkwartier daar, maar die bevelvoerder wat in my tyd daar van die gebied was, is namelijk Brigadier Mac Kotse, hulle het besluit om hulle hoofkwartier in Roendo te maak. So ek het die militêre gebied hoofkwartier was daar gewees, daar was 'n lugmag hoofkwartier wat vir die gebied, namelijk 1-1 sub-area wat Roendo en Kavango ingesluit het, en dan was die militaire, die leer daar gewees, en die leer was eintlik die gebiedsbevelvoerder. So het was heeltemal een demokraatspil gewees van botsende belange, dat militaire gebied, hoofkwartier, het gedink dat hulle is die baas op Roendo, terwyl ek is die ou gewees wat moes die logistiek en alles wat daarmee gepaard gaan, beveiliging, die operasionele aktiwiteite, alles was een sabbaar weer bevelvoerder gewees. Nou, die verplaasing wat vir my verplaasing na 1-1 sub-area wat toe Roendo was totaal onverwags gewees. Ek het op daai stadium pas 2 jaar by Valskerm Bataljon gewees en ek het nou net begin tuis voel en gevoel dat ek het nou hierdie, ek bestuur nou of voer nou bevel oor hierdie eenheid soos ek dink dit gedoen behoort te word. Toe was ek uitgewees om 'n opleiding by te woon, te gaan kyk hoe doen die manne opleiding, en toe ek terugkom op my kantoor, toe is daar 'n teleks op my tafel wat sê dat ek is verplaas na bevelvoerder 1-1 sub-area wat 'n kommandantsaanstelling is, met onmiddellike effek, en ek moet so gauw as moontlik, soos wat ek 'n vlossie kan haal by Waterkloof, moet ek vertrek Roendo toe. Dit was in Oktober maand gewees, van 1974, dink ek, Oktober 74, en in die middel van 'n skoolkwartaal, my kinders het net begin skool gaan daar, graad 1 en graad 2 en so aan, en dit was 'n totale ontwrigting, maar net om dit is nou maar hoe dit werk. Ek het op Roendo aangekom en toe het ek het 'n voorligting gekry deur generaal Viljoen voor ek vertrek het nou die vlossie gehaal het van Waterkloof lughawe af, en hy het my gesê dat daar's totale disharmonie tussen die lugmag en die leer in Roendo. Die bevelvoerders praat nie met mekaar nie, hulle is openlik vyandig gesind teenoor mekaar,
en ek moet nou die ding gaan uitsorteer. Hulle toe die leerbevelvoerder verplaas, ek weet nie waar hier nie, die lugmag het die lugmagbevelvoerder op hulle toe, wat een kommandantspost is, het hulle een tydelike kolonelspost gemaakt. Net so dat hy die senior kan wees van die gebied. Wat natuurlijk groot probleme veroorzaak het, want die leerbevelvoerder is een bevel van die gebied, amptelik. Maar die lugmagbevelvoerder is dan bevelvoerder van die lugcomponent wat tyds gaan op Rundu. So, dit is baie ongemaklike situasie en ek moes baie bestuursprobleme moes ek ondervang van botsende belange waar die lugmagkolonel net gesê het, maar dit sal so wees. En dan sê ek, maar dit kan nie so wees nie. En dan was daar botsings gewees en maar dis nie onoorkomelik gewees nie, maar is ongemaklik gewees. En toe is ek verplaas Rundu toe, familie het achtergeblei, ek het hulle toe december maand het ek met die vlossie teruggegaan, en is die hele trek en alles wat moet gestoor opgewerkt word, want daar is een gemeubileerde huis aan die andere kant gewees, en achter is net een totale ontwrichting en om die kinders toe die volgende jaar daar op school te kry, daar het ons seun was toe in standaard 3 gewees, denk ek, ons dochter was standaard 2, en die jongste dochter het daar begin school gaan graad 1. Die jonge seun was toe nog nie in die school gewees. En ons het toe maar die ding daar uitgeprobeer, uitsorteer, en die samenwerking met die lugmag was goed geweest as dit hulle pas. Die oorkoepelende bevelvoerder die Mekotse het vir my en die lugmagbevelvoerder wat kolonel Gerde Beer was in groep een dag gesê, daar is nie een kampstaande order in Proto nie. En ons moet een kampstaande order skryf. En toe ons uitloop die stap, toe sê kolonel de Beer vir my, Hans, skryf dit en bring het na my toe. Ek sal het nasien. En ek het toe gelukkig, het ek een ou Valskerlijn bataljon en een ou 2 SAI bataljon groep staande orders in my besit gehad, en ek het toe geplak, en het toe een kampstaande order aan mekaar geslaan, wat ek gedink het kan werk in Rundu, gaan oor het sekerheid en veel voertuig onderhoud en instandhouding en wat ook al, mens maar gewoonlik in die staande order sit, tydsreëlings en spoedbeperkings en toegangsbeheer en sekuriteit en al sekere dinge daaraan, maar net min, ek gee dit toe vir Cornel de Beer en hy en sy staf het toe nagegaan, rooistreppe, vir my teruggegee, skryf oor. Ek het oorgeskryf en het weer vir hulle gegee en het was minder rooistreppe, maar daar was nog rooistreppe. En ek het die derde keer het oorgeskryf. En toe gee ek het vir hom en hy is toe tevrede en ons het toe gemede onderteken. As sy in die kampstaande order wat van na sekere datum af van toepassing sal wees op Rundu en op allemaal wat daar is, lugmag en leer, sal dit van toepassing is. En so 2-3 weke daarna toe roep hy my in, Hans kom sien my, ek ben gebel op die intercom, kom sien my en toe ek instap daar, sal leer, stap die voete op die grond, sal leer die konel, en toe sit sy hele bestuurspan daar, sy adjudant en sy RSM en allemaal, en hy gooi die kampstaande order so vir my oor die tafel, en hy sê vir my, weet hierdie, ek sal nou nie die woord herhaal nie, maar dit is nie een mooi woord gewees nie, die ding geskryf. Ek sê, maar kolonel, jy het dit mede onderteken, ek aanvaard dat jy jou goedkeuring weggedra, hy sê, nee, skryf die STROMT, skryf dit oor. Yes, en ek het my vererg, en ek het na die brigadier toe, onmiddellik na die brigadier toe gaan vir kantoorhouding, en ek het vir die brigadier gesê, brigadier, dit is my totaal onaanvaardbaar, dat Cornel de Beer
sy houding en sy taalgebruik en voor sy ondergeskikt is en so aan en so aan en so aan. En toe, wat roep die koste vir Gert onmiddellik, bel hy om en sê, kom sien my. En ek vertel my story vir die voorom aan die brigadier weer en die brigadier sê nou, Gert, wat is jou story? En hy is ontkend toe en nou sê kolonel de Beer vir brigadier Kotse, glo jy die kommandant? Hy sê, ja, ek glo hom. Waarom glo jy hom? Want hy is 'n eerbare offisier. Dan glo jy my nie. Nee, ek glo jou nie. Hoekom glo jy my nie? Want jy is nie 'n eerbare offisier nie. Yes, wat ek. Toe ontplof daai karavaan van brigadier Kotse en ek vra om my te verskoon en ek maak 'n omkeer en ek het daarna is die vrede bewaar deur die brigadier, dankie daarvoor en so. Maar dit was onaangename besigheid, weet ek is dit was alsof die mense nie willens en wetens nie hulle samenwerking wil gee nie. Nou ek veralgemeen gruwelik, maar daar was van die lugmag ouds wat werklik dit nie onaangenaam was om saam met hulle te werk daar. Maar toe kom daar een bouwpreek word van stapel gestuur op Bruto Dirk, kwartiermeester-generaal van Pretoria. Dus hierdie vooraf vervaardigde gebouwe wat hulle die panele giet is beton. Ek sal nou nie, ek weet nou nie technisch precies hoe het in mekaar steek nie, maar hulle het giet en dan bring hulle die klaar panele met een vrachtmotor roente toe en rig hulle die tydelike kwartiere dan op en hulle het toe beplan om 'n hele nuwe basis, want kyk op daai stadium het ons al tente en tente hou nie in die warm weer nie, die tent word stikkend gebrand en die faamde of die beroemde jakkelsgat wat ook een seile kroeg was wat met seile en planke aan mekaar gesit is en die lugmagkwartiere was tente op die aanloopbaan, daai tyfoning en hierdie nuwe verwikkeling was 'n welkome story en hulle het toe beplan om 'n heeltemal nuwe menasie, kombuis, offisierskwartiere, enkelkwartiere vir onderofisiere, vir adjudantofisiere en vir almal. Dis 'n volledige hoofkwartiere, kantore en alles. En toe die ding klaar gebou is, het kon ek heeltemal 'n nuwe kwartiere vir die lugmag ook identifiseer, waar dan offisiere apart sou geslaap het of gewoon het, die adjudantofisiere apart, die onderofisiere apart, die manskappe apart, apart van die lugmag. En ook hulle al wat sou gebeur het, hulle sou die menasie gedeelte gedeel het met die leer. Die leer het dan sy kwartiere gehad. En ek dink kolonel Dan Zeeman was toe, het verheerde weer vervang, ek dink dit was hy geweest, of ek weet nie wat kolonel Jules Moelman was nie, ek het nou nie meer precies, maar een van hulle het ek toe die my plan verkoop, ek sê, maar hulle sal nie wacht, hulle stem 100% saam, maar hulle wil dit, hoofd die lugmag is op 'n bezoek, toer in die operationele gebied, en wat hulle nou daar kom, dan verkoop ek om hierdie nieuwe plan, en ek het toe gedoen met planne uitgelê en die ding verkoop van hom en hy het so rukkie stil gesit toe sê under no circumstances will I allow Air Force officer to share a mess with army officers. Einde van die story. En die lugmag het bly voor bestaan in die tentendorp daar met die jakkelsgat en so aan. En hy het dit net van die tafel afgegee en einde van die story. En, maar dit is nogal hartseer, want ek dink dit sou 'n groot verbetering wees. Nou, ek weet nie wat na my tyd gebeur het nie, of die my opvolgers, dit, wat hulle toe, of dit verander het voor en toe nie, maar dit was die status quo toe ek daar weg is in 1978, dink ek, is ek daar weg. En dan was natuurlik die personele
die operationele situasie was nie was maar meer toegespits op burgersake. Ons het onderwysers by die hoërskool, dienspligtiges wat opgeleid is onderwysers by die hoërskool toegevoeg. Ons het ookies wat op landboukolleges was toegevoeg by ons patrollies wat in die gebied ontplooi is en hulle het saamgeloop met hierdie patrollie en raad gegee ter opsigte van veesiektes en wat ook al wat boerdery aangetref wat hulle kon bydra lewer en so het ons uitdruk die beginsel van, as ek het nou in Engels kan sê, the hearts and the minds of the people, het ons toe aan die gang gekry. Daar was in die ooste, nabij Andara, was daar een project gelanceer deur die bantubeleggingscoöperatie en die leer om kibbutz gedagte daar te vestig, waar ons een groot stuk sê, 10 hektaar of 20 hektaar, ek kan nie meer onthou hoeveel het was nie, hektaar plaasies afgemeet het en groot besproeingspompe, groot pompe op die Kavangrivier opgerig geïnstalleer, wat dan besproeiing gegee het en die mense geleer het hoe om kunsmis te gebruik en as hy nou 5 sakke mango jaar, mango is een perl manna, kan jy weet nie, so'n voelkiesaad, wat hulle stapelvoedsel was. As hy nou 5 genodig gehad het om van te lewe oor een jaar, as hy nou 10 kan produceer, dan kan hy die 5 extra's verkoop en dit in contant gewas maak en so aan. En dan ons dit gekoop en dit weer vir ander mense uitgedeel vir veevoer en sulke dinge. So ons het die begrip van jy kan moet landbou activiteite kan jy geld maak, jy kan lewe maak, jy kan jou levensomstandighede opnap en so aan. En toe begin die bedreiging nou, begin het nou, ons het verstandige ploeg en plant gedoen, as die mense het nou so kan uitdruk. Maar toe het die situasie begin versleg, nou nie in Kavango as sulks nie, daar was dreigemente gewees of daar was inligting gewees dat hulle wil patrollies vir hulle gesinne patrollies ook in die gebied instuur, landmyne, en ons het al hoe meer en meer begin die klimaat is toe begin versleg. Ons kon het uit optel in die gesindheid van die mense waar ons met open arms ontvang was. Ek het bijvoorbeeld die wat ons genoem die bosgod, dis die hoof van die Bantu sake kommissaris. Om Jaapie Jacobs het so eenmaal een jaar een toer deur die gebied gemaak. En dan het hy my genooi om van die leer af by te woon en inset te lever wat maak die leer daar? Wat maak die en ou Buitel Erasmus was ou van wat kommunikasie bedryf het van die namens die Bantu beleggingskoöperasie. Hy was saam gewees en hy het een inset gelever. En ek sal nooit vergeet, ek het daar weer ook een stel afgetrap, wat tot my skaamte. Ons het toe opdrag uitgevoer, dat niemand gaan in die gebied in, sonder dat hy gewapen is. Nou, gewapen beteken, jy moet een R1 hee, met een paar magazijne met ammunitie. En ek is toe op pad uit om saam met om Jaap Jacobs te vertrek om even die toere toe. Toe val het my by, ek het nie een wapen nie. En ek sak daar by die kwartiermeester in en ek sê, jes, gee my R1 met 2 magazijne met 50 patrone of skerp ammunitie. En ek het die ding daar gehad en maar wat ek nie gesien het nie, as hy het een splinter nieuwe geweer wat nog nie een skoot geskiet het nie, uit die griespapier uitgehaal en hy het maar my andere nie ingeskiet nie. En toe ons nou by een van die kraal die patroon was gewees, ons besoek een kraal in die gebied die ochend, ons hou een vergadering daar en dan is daar een marg vergadering weer en dat ons gewoonlik daar geslaap tent, kambeekie op of ding en dan het ons daar geëet en so aan. Nou, toe ons daar kan by hierdie marg sessie, toe is daar een jong
tollie, ossie, wat ook al vastgemaakt in die boom, en versoek die kaptein my, of ek nie die ding sal skiet nie. Kan jy glo? Dis die aardse vleis. Toe is ek nou baie dapper en ek dink die derde skoot wat ek skiet, toe skiet ek om deur sy nekvel. Maar die geweer was nie ingeskiet nie. En ek het op een kort afstand misgeskiet en stel jy nou voor die beeld wat die weermag daar gevestig het, en ek kan nie op 30 meter een beest raak skiet nie. So, maar niet wat ons het om dood gekry, en het om geslag, en dis nou die aardete gewees, onder andere. En dan was daar, na die tyd, moes elke een een story vertel. En, dit is nou, weet, stories uit die geskiedenis, of van die oorleving, en hulle het nou een paar stories vertel van, die wat eie is aan die Kavango, jy weet, en ek kan nie, een van die stories was geweest wat die hoender wat gekraai het van die andere kant van die Kavango af, en hy het gesê, hulle moet hom kom haal, en so aan, jy weet, en is als uit hulle verlede uit in hulle antieke stories, en ons is ook stories vertel, ek kan nie meer onthou wat die story is wat ek vertel het nie, maar ek het een boekie gehad as 'n kind, wat gelees wat Tuka se da, en hoekom is een olifant sy oor is so groot, en hoekom is hoekom het een zebra strepe, en daar het ek nou een storieke gehaal, en vertel van hulle, en ek onthou, ou Buitel Erasmus het een storie vertel van, ek mos na jou tyd, maar, van die leeuw wat dier die bos loop, en hy kom by die rooibok, en hy vat die rooibok, en hy gooi om die grond, en hy sê, rooibok, wie is koning van die woud? En hy vind hom koning van die bos, en die rooibok sê, jy o grote koning, hy sê, is goed dat jy dit weet. En toen hy by zebra gekom, en hy self vir hom gedoen, en hy self antwoord gekry, en hy sê, is goed dat jy dit weet, hy kom by die olifant, en hy sê, olifant, wie is koning van die bos? En die olifant ignoreer hom, en hy trek sy sluip vol water, en hy spuit hom, en hy kap hom naderhand aan die bout, en hy skeer sy vel, en hy olifant draai om, en hy tel hom op sy slurp, en hy gooi hom in die grond in, en hy trap op die leeuw, en die leeuw sê vir hom, is jy nodig dat jy kwaad word, is jy die antwoord ken nie. Dit was nogal. Hey, ek kan nie dink. Hy daar het jylle seker nie eers, wat my mens het, mynbestande voertuig gehad nie. Nee. Hy het sê, ek mag gerui met een Land Rover daan, gehoop die ding oorverhit nie, of soeits. Wel, ons het maar gewone Land Rovers gehad. Later het ons die Unimogs begin kry, en ek kan nie onthou of die Unimog mynbestand was nie. Ek kan nie dit meer onthou nie. Het is moeilik dat hulle was, maar wat interessant was, ook, daar is 5 stamme in Kavango gewees, as jy van west na oost, kyk, en allemaal het kapleine gehad van die binnenland na die Kavango rivier toe. So elke stam het rivierfront gehad. Nou, in die weste was die Wangalis gewees, en in die middel was die Mukusus gewees, en die Tetukus, en die heel ooste was die nou kan ek het nie onthou nie, maar so het elke stam sy eie stamkaptein gehad, en hulle het een parlement gehad wat hoofmanne gehad, en ek weet die ooste wat die ooste was die kaptein gewees, Alphonse Mayowero, wat ook die hoofminister was. Hy was in Mukusu. Die Mukusus was in die ooste. Hulle het hulle tanden gefeil, so skerp. En ek onthou dat ek het enig per voertuig gery van die ooste naar die weste toe, of van Meroen toe af, ooste toe, en ek so pad terug. Toe kom ek op die stamkaptein, ek dink sy naam was Lina Shashipapu, ek dink was die Dirikuse stamkaptein. Nou, ek kan nou verkeerd wees, maar hulle sê ons, mens moet nie een goeie story, moet feite die mekaar maak nie, so die kaptein het gery op sy donkiekar,
Hij heeft twee donkies gehad in hierdie karretjie en hy het, slawe gehad. Gebruik een beter woord. En die slawe was Boesmans. En die Boesmans was nie toegelaat om samen te op die donkiekar te rijden. Hulle het voorgedraf. En als je bij een stamvergadering komt, dan zat Boesmans in die gebied. En hulle woon hier die stamvergadering bij, maar hulle mag niet bij die stam. Hulle is een doer onder in een boom. Dit was een grove manier van apartheid. Hulle het nie die slaven, die Boesmans as volk of mensenrechten, daai goed, was nie bestaan, het nie bestaan in hulle woordeskat nie. Die Boesmans het die beste opgepas en hy slaapplek in die kraal gehad, maar op ene kant. En hy was aangewend as om die slavenwerk te doen wat die kaptein wil hê hy moet doen. So dit is net een insetsel wat ek gesien het met my eie oë, wat die situasie was van daai slaap. Was daar ooit enige striebeling tussen die verskillende stamme? Ek denk nou daar bijvoorbeeld, daar was een Kawangu bataljon op een stadium, so ver my kennis trek. En daar was natuurlijk 3-1 bataljon, wat ons weet, 201 die Boesmans. Nou as hierdie manne in Suid-Afrikaanse Weermacht uniform verskyn iewers, is hulle met dieselfde respek behandel deur die plaaslike bevolking? Of was daar nog steeds een stam type nietig en neteligheid tussen die ouwens gewees? Kijk, daar was die wat in stamverband het ek nooit iets achtergekom dat daar vijandige gesindheid was in die Kawangu nie, maar ek sal nou terugkom na 31 en 32 bataljon toe. Daar was sendingstasies gewees elke paar kilometer, nie paar kilometer nie, maar sê 100 kilometer of 60, 80 kilometer uit mekaar uit gewees. En die was Roomse Katolieke sendingstasies. En hierdie sendingstasies was ons baie goed gesind gewees. Hulle het nie omgegee dat ons in die gebied patrollies doen en activiteit daar in die gang het nie. En hulle het groot kerke gebouw. Dit was een groot gemeente gewees van wat die vader en die sister, die nonne daar bedrijf het. Hulle het klinieke daar gehad en so aan. En so was daar in die ooste, by Andara was daar een sendingstasie gewees. En daar was een medische dokter, Dr. Fisch, wat jare daar geblei het. En sy kon die Mekusho taal vlot praat. En in die weste was daar by Bandara, die name is ook verwarrend, was daar een vader vers geweest wat betrokken was met die vertaling van die Bijbel in Kangu, in Kwangali taal. Maar niet omdat die situasie toe begin versleg het, in aanhalingstekens, daar was militaire activiteite oorkant van die rivier in Angola, en is daar inlichting ingekom van Swapo activiteite en Swapo gesinte opbou, en die mense het toe begin skiet oor die rivier, en die mense het toe begin vleesbevanger raak, en ons het toe wapens gegaan facilitering of wapen gaan soek aan die ander kant. En ons het een vrachtwapens daar buitgemaak, maar verouderde goeders, ou voorlaaiers en sulke antieke wapens meer. Daar was wel toch nieuwe wapens gewees en so aan, en ons het alles geconfiskeer, en die situasie het gaandeweg begin versleg, maar die aspect wat noemenswaardig was die toestroming van vluchtelinge. Ek was een nacht op pad terug nadat ek operatie gevoer het in noord van die kaplijn in Wambeland,
as ek met 'n veggroep ontplooi en Unimogs en panserkarre en op soek na swapenbasisse, maar ek is toe omtrent so 80 km in die Warmland in, toe ek 'n opdrag kry, as ek onmiddellik moet omdraai en teruggaan. Die politiek het toe gesê ek moet terugdraai, omdraai. En op pad terug, toe was het al laat in die nacht gewees, donker, toe ek nou nader aan Kawango beweeg, en dis waar die Kawango rivier skerp noord begin vloei, maar hy is uit die noorde uit vloei, noord-suid, maar die grens, die Wambeland, Angola grens, het daar vastgeloop teen die Kawango rivier. Maar daar was het, dus by die plek mee na van Katutwe. Nou, daar was een hek gewees, die enigste brug, enige toegang uit Angola uit in Kawango in, was by Katutwe gewees. Dis waar die grense by mekaar kom, die Kawango, die Angola, Kawango en Wamboland, het daar by mekaar gekom. Toe ek daai punt nader, toe sien ek, maar hier is het klomp ligte, wat ek nie van bewus is nie. En dis toe vluchtelinge, omtrent so 1000 plus minus 2000, ek kan nie meer onthou die getalle nie, maar vluchtelinge wat toe in die noord van in die noorde van Angola oor die brug naby hulle daar's 'n brug wat een se oorgang by die Kawango is noord van Wamboland. En hulle daar oorgekom en al langs die weste kant van die Kawango rivier het daar afgekom tot hulle daar by die hoek gekom het waar die hek is wat hulle toegang tot Kawango gegee het. En hulle kon nie daar heen kom, die hek was gesluit geweest. En toe daar kamp opgeslaan. En toe ons oor uitvee, toe sal daar 2000 plus vluchtelinge daar met alles wat hulle het is op hulle lywe en is hulle motors en vragmotors. En ons moes toe daar die vluchtelinge ontvang en hulle toe versorg. En oor nacht moes ons uitlik daar 'n dorpie stig wat vir hulle kon kos gee, wat kan onderwys gee, wat kan paspoorte uitsorteer, wat kan buitenlands kapitaal omskep in dollar of in rande of in wat ook al Angola geld, wat is die skoelies gewees, ek kan nie meer onthou wat dit was nie, moes ons toe een dorp daar stig en ons het toe een kampkommandant, ook in naam van kommandant Fossinel, hy toe die kampkommandant daar geword en die medics het een siekeboek daar in die gang gesit. So, ons moes het daar hele klomp mense daar versorg tot tyd terwyl ons heenkome vir hulle kan vind. En meeste van hulle wil of terug gaan Angola, Portugal toe, of Argentinië toe. En waar hulle kon net 10.000 rand uitvat. Nou, dit was een chaos geweest, want hierdie ou kom met 3 Mercedes trokke en 3 man trokke vol koffiebone gelaai, en hy wil dit verkoop. En al wat hy kan kry is 10.000 rand. Hy mag nie meer geld uitvat uit Suid-Afrika uit, of uit Suid-West-Afrika uitvat. So, dis een ingewikkelde story gewees, en die mediese aspek was, ons moes van alles voorsiening maak, van swanger vroue af tot mense wat siek is en wat versorg moet word, en ons moes kos maak vir hulle. Ons het een volledige veld kombuis vir hulle opgerig daar. En so wat die mense beskik is oor, en paspoorte en visums en al die goed is, binnenlandse sake moes een kantoor rustig. Die veiligheidspolisie moes een kantoor rustig, waar hulle ongesluit op diamante kon koop by hierdie mense. En dit was een vreselike ingewikkelde. En toe die stadium bereik is, dat die meeste van hulle weg is, is daai mense toe oorgeplaas, Kalai toe, oorkant Roen toe. En is hulle toe daar versorg, die wat oorgeblei het.
maar gaande weg is hulle ook dan, soos wat hulle reisdokumente recht gekry is, is hulle toe land uit. Maar dit was een baie interessante oefening geweest wat ons moest uitvoer. Daai mense is onder escort van UNITA soldaten. Met is hulle toe daar aangekom. Is hulle toe versorg deur ons. Maar die verblijf, die blye route was een interessante fase in ons lewe. Daar is geen fasiliteite nie. Min fasiliteite, daar is een BBK winkelkie gewees waar jy kan suiker en mieliemeel en sulke dinge koop. Daar is nie, jy kan nie waag om vleis te koop nie, maar die vleis is onder die bome geslag en dit was absoluut oneetbare. Hierdie kawangoes beeste het vier boude gehad, ach vier blaie gehad, nie twee boude en twee blaie nie. En so taai, jy kan nie gaar maak nie. So, maar eenmaal een maand het die lugmag vir ons de koute beskikbaar gestel en het ons huisvrouwens kon hulle Grootfontein toe vlieg en daar gaan inkopies doen en eenmaal een drie maande kon ons Windhoek toe gaan vir een naweek uitstapie en dat ons vrijdag so toe gevlieg daar ingeboek in een hotel bykie die bos uit jou lyf uitgekry en hulle gaan uit eet en so aan en toe die sondagmiddag weer teruggevlieg route toe. So, dit was, ons kon ook levensmiddele op bestelling kry van Sawi af in Pretoria. Jou kredietwaarde behoefte gefaks vir Sawi in Pretoria, voor ek hoogte. Hulle het jou pakkie opgemaak van jou bestelling en hulle het dan afgelever en jy betaal soos wat maar die gemakkelijkste manier is om te betaal. En so het ons was, die mense het vir ons versorg, die vrytydsbesteding mense het vir ons vrytydsbesteding uitrusting afgelever, kanoes om op die Kawango rivier mee te roei, tennisballe, daar was een weervaste tennisbaan op Roetoe gewees, en ons kon tennisballe kry en ander voorrade, daardborde, peervuikieborde en ach, enige ding wat jy om kon dink, kon jy bestel en saamheer het vir ons afgelever. So het is goed gesorg vir ons. Ons het een siekeboek gehad op Roentoe met een dienstplig dokter of twee. Daar was een hospitaal gewees op Roentoe wat dienstplig dokters, wat nie dienstplig dokters geseer nie, maar dokters wat hulle hospitaaljare moes kom doen, het hulle daar kom doen. Die sekundêre hoërskool was daar gewees, maar is een swart skool gewees. Daar het mense daar skool gehou, ons vrouwens het daar skool gehou. Die laarskool op Roentoe het tot Sander 4 gegaan, Sander 5 moes die kinderskoshuis toe gegaan. En dan naweke, elke vrijdagmiddag het daar een kombi, die koshuisgangers opgelaai en Roentoe te vervoer, wat ook toe een ramp veroorzaak het, daar is een van hulle, was in een ongeluk betrokke, die Portugese voertuig het van die andere kant af, van Roentoe kant af Grootfontein toe gerei, en die mense rei aan die verkeerde kant van die pad, en toe het hulle oor een blinde hoogte aan die verkeerde kant van die pad gerei, en toe kom met kop botsing, en drie van die skoolkinders is dood, en die drijver is dood, en twee van hulle is beseer. So, dit was baie lief en leed gewees, wat die ou moest maar hanteer het ook, oor die tydperk daar, en probleme wat ons daar gehad het, was die goedkoop drank, daar is belastingvrye drank, so daar was vergryping aan drank gewees, maar ja, en wat ook een probleem was, was die, soos wat in Walvis Bay handel gedryf is met die geblikte sardiens, wat een duikje in het, en jy kon die sardiens koop, ek dink, in 2,5 cent een blikkie, en daar is vrachte van die sardiens
uitgesmokkel by gebrek aan beter woord, uitgesmokkel van waar was baie af Waterkloof lugmagbasis toe. En so is daar drank gesmokkel, denk ek. Ek sal nie sê die lugmag nie, maar die troepe wat daar 3 maande diens kom doen het, as hulle teruggaan per trein, dan was hulle goed bevoorraad gewees met kaste, drank, whisky, vodka, wat ook al. En dan ons een hinderlaag geleef, gaan leef hulle op toewebstasie. En dan confiskeer ons al die drank. En dit was my voorraad onthaal toela, onthaal drank wat ek gebruik het om gaste te onthaal. So, dis maar, mens moet maar die dinge aan die gang gehou. Maar dit was een wonderlijke tyd. Die kinders praat met deernis terug van hulle daar op roen toe. Hoe hulle daar gaan in die bos rond hardloop en voelkie skiet en slange skiet en sikke dinge met die windbuks. Dit was soms vry laag geweest. Ek geniet het nou so om na jy te luister. Het bring so baie, mag ek sê, memories vir my ook nou, maar jy weet in Tima Molelo was maar net so, want sy daar rondgeg hardloop in die windbukse en die goed en was dit een wonderlijke tyd gewees, eindelijk om as een kind al te wees. Ek dink die groot mense was meer gestres as wat ons was. Maar ek weet, ek kon daar aan school in Katima het sy eie dieretuin gehad. So jy sou daar aankom en jou eerste ding is jy met die dieretuin gaan versorg. En die snaakste ding wat hulle daar gehad het, is hulle, daar was nie klippe nie. So as jy nou eerst in jou klas was, of jy was een goeie kind daai dag, dan kon jy een klip vasthou. Maar jy moet eerst ook jou een klip gegeet. En dat is ook al trots om op een klip te kon vasthou. Dat is een groot ding vir ons. Maar was die klippe daar nie, is die eerste ding moet. Maar ek wil gauw vir jy vrou oor Roendo. Jy sê my, daar was tussen die lugmag en die leer was een bykie van een story tot het uitgesorteer is. Waar was die vloot? Was daar geen vlootofficiere daar nie, of het die ouwens maar nie praal geblei in die gevecht? Nee, daar was geen sprake van vloot, ouds wat daar diens gedoen het. Ek weet glad nie van een vlootofficier wat ooit, selfs nie eerst een medische dokter wat die vloot onderviel, weet van die Mildente, ek het nooit iemand daar ontmoet vir een vlootie vir my. Dit is nog een leemte, denk ek, in aanhalingstekens. Ek het die eerste keer in my leven eindelijk met die vlootofficier te doen gehad, toe ek op gesamentlike stafkursus was. Gesamentlike stafkursus tussen senior officiere van die leer, lugmagvloog, geneesheer, generaal, krijgkoor, mense. Toe het ek vir die eerste keer, maar die senior officiere, dit is allemaal tenminste kapteins rangambtrend gewees, wat moet die leer kolonelle en so aan. Maar nee, ons het glad die ooit by die vloot te doen gehad. Wat baie daar was, ons het verskriklik baie toergroepe gehad. Wat se opinievormers het die, wat die mooie naam, was politici hoofdzakelik, vrouwenfederatie, tannies en ander ouds van universiteite, professore van universiteite en alles soeke dinge. Jy moes vir hulle oornag faciliteite gee, jy moes vir hulle kroeg faciliteite gee, gratis natuurlijk, kos, jy kan nie sommer net vir hom een blikkie boeliebief oppak nie, ons moes vir hulle behoorlijke weet ons hoe ze onthaal het, en voorlichting gegeet, en dat was gewoonlik baie senior officier, brigadier van soorte, hoof van die leer baie keer, hoof van die weermacht baie keer, die minister het gekom, met sy entourage, so dit was een facet van die grensdienst, wat ook deel van jou werk was. Hy wil nie een voorlichting kry van die van die SSO opslaan nie, van die SSO 1 opslaan nie, jy wil die bevelvoerder sien, hy wil hoor wat in die bevelvoerder moet beskikbaar wees om saam te gaan op die bostoer, want jy gaan nou van die basisse besoek
en so aan. So dit was eintlik 'n baie groot deel van jou werk was om besoekersgroepe te hanteer. Ek weet die minister van verdediging, minister Botha, PW Botha was baie lief geweest om bijvoorbeeld by Fort Doppies, die rekkies, daar op die Kwandoerivier, een basis gehad, om daar te gaan oorlag. Nou, dat is baie interessante staartjies, oor Terry die Leeuw, Mak Leeuw, wat hulle daar gehad het, en die minister van Binnenlandse Sake, denk ek, wat is die naam gewees? Miskoani, niet meer. So, ons het, ons is op ons tone gehou. Nou, jy het net nou genoem van 32 bataljone, 31 bataljone. Nou, 31 bataljone was die Boesmans gewees. Die Boesmans het twee groepe bestaan uit die Waskelas, denk ek, en die Rinkwenkas of so iets. Dis twee groepe Boesmans. Die ene is een donker Boesman, die andere is een lichte Boesman. En hulle het in kamp Alpha eers gevraag, gebeurde. Alpha was in die Weskaprivie, baie nader aan die Golden Highway, as mens nou verwijsing kan gee. Nou, die Golden Highway was die hoofpad tussen Ooste en Weste oor die Weskaprivie. En daar was die oorgang, die toegang tot die Weskaprivie vanuit Kawango is deur 'n pont in daai dae. Daar was 'n genie element van die leer wat daar by 'n basis met die naam van Bogani 'n pont bedryf het. En dan het jy die voertuie beweeg met die pont oorgegaan en personeel enige iemand wat wou per voertuig van die Kawango af verder oos gaan, moes met die pont oorgaan. Dan omtrent ek skat nou so in die middel van die Weskaprivie was daar 'n ou polisiebasis met die naam van Babata. Nou Babata daar is 'n groot hout kennisgewing bord gemaak wat die polisie daar uitgange. Babata, land van melk en heuning. Jy moet net jou eie bye en koeie saambring. En dit was een van die kenmerke van die bakens geweest. Nou dan het jy nou voor jy by Babata gekom het was die Alpha geweest. Maar Alpha basis kon nie voortbestaan nie omdat die boorgate is besoedel deur riool wat deurgesyfer het van die long drops of die toiletfasiliteite was nie so skerp dat dit verhinder het dat die mense het nie geweet dat die sand wêreld, dat daai besoedeling so plaasvind het. Toe moes ons 'n nuwe basis vind vir die Boesmans. En toe ry ek in Delwood Lindford vanaf Alpha af suid Botswana grens toe. Toe kom ons daar by 'n plek wat pragtige hoë bome het. En ons besluit toe dit gaan die nuwe basis word en hy's toe Omega genoem. En en genie en die mense van die het toe daar 'n kamp opgerig. Dit was die tente dorp vir die verskillende groepe Boesmans en daar's genoeg boeke geskryf oor die kraaie, want die kraai was 'n kenteken van hulle gewees. So ek gaan nie nou op die detail ingaan nie. Ek was net baie ongewild gewees in Omega, omdat hulle is self die rekkies was logisties afhanklik van of Katima Malilu of Runtu wat vir hulle die gerieflikste was. Met ander woorde, as hulle logistieke, ek het geen inspraak gehad op enige iets van Doppies nie, behalwe dat as hulle logisties ondersteun moet word, soos voertuig onderdele bijvoorbeeld, of voertuie selfs, of wat ook al, moes dit deur my kanaal of deur Katima my kanaal so toe gegaan. Die stelle moet meegaan. Ek het geen operationele gesag gehad oor hulle uitlik nie.
Hulle is deur hoof van die leer ontplooi, waar hulle ook al ontplooi is in Angola. Maar logisties en ondersteuningsbehoeftes was hulle afhankelijk van Roem toe. Nou, hulle die gewoonte gehad naderhand, hulle gaan met een voertuig daarin, dan liberate hulle, soos hulle sê. Ijskaste, matrasse, beddens, eetgereedskap, wat ook al. Voertuie. Dan sê ek vir hier, mense, julle kan nie net dit kom liberate nie. Daai goed is op bestelling na vir operationele doeleindes op ander, maar ek sal dit vir julle gee. Sê dit vir my, vir wat julle wil hê. Ek nie, synig nie, maar ek moet ook vir aanspreeklikheid aanvaar vir die beweging van voorrade deur Roem toe. Nou nie, daar is een gedagte gewees, dat enig iets wat noods van die rooilijn, daar so bek en klauseer heining gespan tussen Kavango en Grootfontein boerengebied. Nou, dit is die rooilijn gewees. Alles wat noord van die rooilijn beweeg, is afgeskryf. Nou, dit is nie heeltemal waar nie. Dit is afgeskryf, maar jy kan nie net sommer kom liberate as die voertuig geoormerk is vir 'n ander eenheid wat ontplooi is in die gebied nie. Of selfs die lugmag het wel een voorrade tot 'n groot mate gekry deur leerkanale. Die ou van die lugmag sê vir my, hy het 'n onderdeel nodig, dan help my transportpark en hulle gee vir hom. So, dit was daar dat ek baie ongewild gewees. Ek het vir hulle gesê, julle kom nie in die basis in as ek nie weet julle is daar. En dit het hulle nie van gehou nie. En so, ek is eintlik persona non grata gewees by Omega. Maar Jan Breitenbach en Buffalo het ook maar in 'n mindere mate geliberate as hulle voorraadsgoedes nodig het. Nou, ek het hulle, ek dink as ek reg kan onthou, die ontstaan van 32 bataljoen was hoofsaaklik FNLA troepe wat suid beweeg het, wat ons ondervang het, en dit is die basis gevorm, hulle en hulle gesinne, wat die basis gevorm van 32 bataljoen. Nou praat ek baie onder korreksie, want ek is nie heeltemal seker van my feite nie. En toe is hulle gevestig, hele end suid van Roem toe, was daar op die grootpad, was daar 'n fasiliteit opgerig deur die Bantu administrasie van boorgate en reservoirs en water. Toe vestig ons hulle daar om net vir hulle uit die oog uit te kry aanvanklik, want dit was nie oral bekend gewees dat hierdie ouens het gevlug of het beweeg oor die in die gebied in. Ekskuus tog. En daar is van daar af is hulle toe het Jan Breitenbach en sy mense toe verken waar hulle wil vestig, en dis toe op die waar Buffalo in die Kavango rivier was, en toe is hulle geskuif soontoe. Maar ek dink die begin van Buffalo was op die Grootfontein pad tussen Roem toe en Grootfontein. Maar ek dink daar sal mense verskil van my, dis hulle goeie reg, dis 40 jaar gelede, my sy geheue is miskien nie heeltemal so skerp nie. Maar dis wat toe daai mense ontstaan. En ek het geen operationele bevel gehad oor Alpha of Omega nie. Hulle beweeg deur my gebied. Ek het hulle gesê is in hierdie gebied beweeg. En so aan en so aan. En hulle ontplooi in Angola, waar ook al. Dit is niks vir my te doen gaan nie. Ek het self ontplooi in Angola. Met na eie troepe, hoofsaaklik wat komponies wat toegevoeg is van 32, ach, van Walvisbaai af, waar ook al van die republiek, stuur vir my komponie, reile komponie vir komponie om, wat ek dan aangewend het in my gebied, soos wat ek wil, soos wat die behoefte ontstaan.
as daar, ons het bijvoorbeeld by Bargani oor die rivier gegaan, onmiddellik het ons noord gery tot by 'n plek, maar met die naam van Quartar de Macus, dis 'n ou Portugese jagkamp, wat later een Portugese company basis geword het, wat later toe weer een jagkamp geword het. Ons het daar gaan een basis stig, en het begin patrouillering doen, om te kyk of daar die insypeling is vanuit Zambia uit, van Swapo, oor die Kwando rivier, op pad 1-2 Wammerland toe. En so het ons patrollies gestap daar tot by een plek by naam van Rivungu, denk ek. Ach, dis name op die grens, wat name in die bos wat nie eintlik van belang is nie. Maar dit was, ek het nogal ding reg gekry, wat ek dink nie baie mense reg gekry het nie. Dit is, ek het brood gebak vir die troepe in die bos. Wat as jy in Angola ontplooi is, meeste van die gehuggies en plase het 'n bakoond, regte ou bakoond agter in die werf gehad of in die plek gehad. En so is daar by Kotar en Mekoes, was daar 'n bakoond gewees. En ek het op elke peloton het ek 'n sak broodmeel en 'n sak boksie seerdeeg gehad. En as ons daar pas basis gestig het, ek is statisch, ek is met een peloton wat beskermingstroepen, is ek statisch, ek het nie op patrollie gestap nie, as een reel nie, en dan ek vir die troepen gesê, bring julle diksies, en dan knie ek een skottel deeg, en ek maak vier die bakkund, en ek het so 50, 60 diksiebrode gemaak op een keer, en die troepen nader vir my gesê, kom rand, bak jy brood vandag, want dis behalwe dan geen ander vars dan soene nie. Dis net boelie beef en vars brood. So, dit was afwisseling geweest. En ek het een hele paar keer in Angola het ek brood gebak. Nou, André Besbier, die Springbokhaker, wat nou paar tyd gelede oorlede is, hy was my tweede bevel geweest op hierdie vegspan. En dan sê hy vir my, kom dan, ek wil vanmiddag brood bak. Sê ek, André, dis jou beurt. En dan bak hy brood, en dan knie hy dit, en hy maak dit toe met 'n kombers, en hy sit in die son, en sê ek my bak, is dit platgeval, het nie gereis nie. Dan wil ek my breek. Ek sê, André, jou hande is nie gemaakt vir brood bak. So, ach, dis maar net interessante staalkie. Maar ons het... Ek het een draai gemaakt in Angola ook met die groot oorlog daar, Savanna. Terwijl ek op een van hierdie oorgrens operaties was, ek dink dat was juist met hierdie in my Kotar de Mekoes, toe kry ek een radiobericht dat hulle kom my oplaai met die vliegtuig by een landingsstrook wat met die naam van Immelman. Nou, Immelman is waar die Wambo, Angola, Weskaprivi, grens, met die teen die Kwando rivier vastkom. Daar in daar die hoek, is daar een aanloopbaan, wat iemand gemaakt het, ek weet nie wie nie, lang terug, weet nie wat die politie is nie, want ons het ons by hulle oorgeneem, destijds. Het kan wees, en daar toe land toe Dakota die marag, ek moes toe daar in, saam opklim, en route toe gaan, toe op daai, toe die vlenier daar het ek goed gekend, toe sê hy vir my, dat een van my makkers, vriende, Johan Holm het gesneuvel die vorige dag in Savannah. Maar dit is net terloops, ek toe terug roente toe. Ek het so 3 dae daar my wasgoed gewas en huiswerk op datum gekry en so aan. En toe is ek per 37 ingevlieg na die plek met die naam van Sela, Centraal Angola.
En ek het daar afgeklim. En dis toe hulle toe haar die Roomse Katolieke Kerk het die gebiedshoofkwartier thuis gegaan daar. En doktersvriend van my, my naam van Tony Dippenaar, brigadier Tony Dippenaar, hy is toe later brigadier geword in die medics, hy is nou nog my vriend verdom, hy het die hospitaal daar aan die gang gekry. En hy het dokter daar gehad, hy het een chef gehad, en hy het rantsoena uit die omgeving uitgehaald, en hy het kos gekook in die kombuis, en die hospitaal gekiekstaart, die apteek is net soos hy, die Portugese het ontruim, met alles net so gelos. En hy het die hospitaal aan die gang gesit, met, hy het selfs operaties daar gedoen. En, ek weet nie of ek hierdie story moet vertel nie, maar hy toe die kombuis aan die gang gesit, dat hy nooit my toe, hy sê, Hans, kom eers vanmiddag saam met my middagete. Die chef het lekker sop gekook. En, ons eet heerlijke groentesop, en ek sê vir hom, waar kry jy die sopvleis? Ek sê vir hom, jes, ek het my amputasie gedoen vanoggend, maar wie het? Waarom het een kat skiet? Dit is bykie kri gewees van my, maar jy kan dit uitsluit as jy wil weer. Maar niet meer, ek het toe daar oor nacht saam met vir een paar dae, oom Dawie Skoeman, die gebiedsbevelvoerder was toen nog bevel van die operatie. En toe stuurde hulle my met een vliegtuig Serpa Pinto toe. Dat is die naam wat ek net toe gesoek het. Die brug is naweem Serpa Pinto. En ek het daar afgeklim. En toe wacht ek. Ek moest toe geoorneem om oor te neem op die veggroep wat op die Benguela spoorlijn van Oost naar West ontplooi is. Die bevelvoerder daartoe was een collega met die naam van die Willie Kotse en ek moest by hom gaan oorneem, maar daar is nie vervoer gewees nie. Ek moest toe wacht vir een vliegtuig wat toe daar moet sal aankom en my toe soet toe sal vervoer na een plek met die naam van Kangumbe, denk ek. Ach, maar niet te min. Portugese name verwar my op, en die zwart name wat ek geef. Maar toe kom daar die koute aan. En toe vraag die logistieke ou, want daar is een logistieke aanvulpunt gestig van die leer, wat ammunitie bedrijf het vir die oorlog. En hulle sê vir my toe, Willie Kotse was in een contact gewees, en al die machinegeweer ammunitie van die panserkarre is opgebruik. Of hy bereid, of die Dakota bereid sal wees om daai goeders te gaan aflever, en ek moet soek om saamry. En ek en ouwe naam van die collega Kingon, is toe in daai vliegtuig in die Dakota, maar nou taxi die Dakota, dan maak hy 360. Dan taxi, dan maak hy 360. Toch, jy, wat, ek is nou nie een lichtmacht, ou nie, maar dit is my vreemd, jy weet. Maar niet, maar nou is die vliegtuig gepakt tot by die vensters met ammunitie. Jy weet, hy is lekker zwaar. En dan doen hy 360. En op een stadium is hy by die punt van die aanloopbaan en hy stuig op. En hy maak het ook maar net nou, die enigste navigatie wat hy het eindelijk, is radioverbinding op die grond daar, waar by sy eindbestemming, en hy het een type van een padkaart. Nou rij hy op een peiling, uit die aardvliesang, ek weet nie hoe navigeer die lichtmacht nie, maar op een stadium, moet die heerlijke son skyn, maar dit trek toe, en dit reën en saus, net soos dit Angola kan reën, want het reën steeds so. En hierdie ou het geen, kan, dis net wolke in reën. En hy sak toe af, en hy is op die treinspoor nader. Dis die treinspoor sy navigasie middel. En nou vlieg hy op die treinspoor, en dan sê die, dis die ou, die vlieg die naam was Jab de Pre gewees, ek het hom baie goed geken.
en sy medevriend hier was ook die ding mee van Tennyson. En hy het nog een flight engineer, so dat sê, die werkkundige, as bemanning. En ek en Melville Kingman, die ander peks in die vliegtuig, en nou gaat ons. En die ookies, dan sê die medevriend hier, op, dan trek in die vliegjes, en die vliegtuig sê oor die bome. Maar nie die man, dit, ek dramatiseer nou verskriklik, maar dit is my so gevoel, as ek staan in die kajuit, ek is te bang om achter te sit. Nee, man, toe ons nou op pad is, die aanloopbaantjie waar, maar jy nie, wat ek moet sê, ons wacht vir ons, toe maak ek radio verbinding met hulle, en sê, is dit drenend? Hy sê, nee, dit is saus. Nou, hoe nat is die aanloopbaan? Hy sê, nee, die aanloopbaan is nat. Maar hoe nat is hy? Sê, nee, dit is modderig, maar is nie heeltemal baie snap. Sê, staan op 'n voertuigse bak, spring met jou hakke in die grond, en as jy dieper as 3 duim ingaan, dan sit te nat. Nou kan jy het glo. Hier kom jy ou terug, nee, is nie so nat nie. Sê, okay, kom in. Nou kom hy in met die vliegtuig, dan moet jy onthou die 360 van Serpapin toe. En nou land hy, en toe hy land, toe begin hierdie vliegtuig so dwaal na links. Dwaal na links, hy is naderhand van die aanloopbaan af met sy linkerwiel, en hy trek hom terug op die aanloopbaan. Nou sê ek vir hom, wat is aangegaan? Hy sê, nee, hierdie vliegtuig sy een rem is buiten werking. En as jy die een rem raak, dan gaan die vliegtuig, soos wat jy een tank drijf met die tillebaars, so was die vliegtuig, en hy het om die engines teruggetrek aan die baan toe. Nou, ek het nou dit oordramatiseer, ek weet nie of dit so ernstig was, wat ek dink nie, maar ek dink dit was toch al baie ernstig geweest. Maar nie te min, ek skryf toe een citaat, of een aanbeveling, vir hierdie vlenier en medevlenier, vir 100 euro skroeks of een medaille van soorte, en die hoof van die lichtmacht trek een streep aan die reis, en moet gekruisraar word, en het moet een ondienstbare vliegtuig gevlieg. Bid jou dit al, wat is man, dit daar gelaat, dis geskiet is. So. Ja, het lyk my die lichtmacht het al jou reels gehad hierso. Maar ek wil hier gauw iets vraag oom Hans. Ek het een story iewers gehoor dat daar baie senior Israëliese offisiere van die Israëliese weermag kom kuier het in Suid-Afrika in die operationele gebied. Is daar enige waarheid daaromtrent? Israëliese offisiere? Ja. Nee, ek het nooit hier so een gesien. Nooit. Nee, die enigste ou wat ek gesien het, was toe ons nou op hierdie vechgroep extra. Toe vecht ons nou op die Benguela spoorlijn een paar contacte gehad, maar daar skiet ons met hierdie monokosjet, hierdie skouwer van lanceerde vierpijl, wat, hy skree soos hy oor jou gaan. Nou, as hy oor jou gaan, is hy voorbij. Dan gaan we skiet om oprof en dan ver achter. Dat nooit ons raak geskiet, gelukkig nie, oor die ding nie. En toe ek nou die oorlog, die aanval op Lusou. Lusou is die oostelike provinsie van Angola's hoofkwartier. Is een dorp. Miskien is een stad nie. Dis een dorp. En toe ons hom nou beset het, toe daar een Amerikaner met een vliegtuig aangekom daar by my. En het een nacht geslaap. En hierdie ouwe het, dink ek, geopereer vanuit Zaire uit. En wat die doel van sy missie was, weet ek nie. Maar daar was iewerste roemers dat ons gaan hulp kry uit Zaire uit, is Amerikaanse hulp. Maar ek vertel het as een roemer. Dis nie nergens dat iemand het as een feit of een bevestiging of iets die ek het om nooit weer gesien in aanval nie. En ek het niks gesien wat hy so voorsien het nie. Maar ons het toe in Lusou kamp opgeslaan op die lughawe. Ek weet nie of ek daar, het ek al iets vertel oor Lusou, die eerste onderhoud.
Nee, ek dink nie werklik so nie. As ek my nou herhaal, moet jy dit nou maar uithaal. Dis bekoor, hy. Ek het twee dokters saam met my gehad. En op pad Luso toe, ek het drie Unita companies saam met my gehad. Die bevelvoerder van hulle was generaal Shiwali, so lang zwart Portugees. En hy was die bevel van die Unitas, en hy het vir my aangespreek, hy het vir my sê, ek sê, commander, you must come with me to the front. Toe sê ek vir my, and if they shoot me there, who is going to command this group? Hy sê, no, that's not important. Hy sê vir my, it is very important. I'm not prepared to be killed, and nobody is in command then. So ek wou my net aflag, jy sien. Maar hulle het voor en toe, dan leer hulle skiet hulle in die lucht met hulle G3's, Jetterees, skiet hulle in die lucht aan. Maar nie te min, toe trap een Unita landmijn. Die landmijne is gesaai daar. Daar is een van die witroepen ook, een kerk die naam van Dello, ek weet nog, ek onthou nog die Padre Goodenough, ons kapelaan wat saam was, het gesê, Dello is a brave fellow. Jy weet, ek sal dit nooit vergeet nie, maar nietemin, Dello het ook een landmijn afgetrap en het moeg Kersenwek met een Dakota roentoe toe, waar hy toe, ek dink hy is toe daar geamputeer sy been, ek is nie seker of hy toe verder afgevoer is, amputeer hy toe nie. Maar hierdie Unita troep het ook een landmijn getrap en toe het ek bygestaan waar die twee dokters het ek gehad het. Ek kan ongelukkig nie hulle naam onthou nie. Daar die ouse been geamputeer het, die theater het as vol gelyk. Een draagbaar wat op die bak van een Unimog is, op een vrachtvoete is en die engine die andere kant van die draagbare engine kap van een Land Rover. En die troep medico, die lucht wat hulle geleen het by die mechanics, wat hy opgekoppeld het op die batterije van die Land Rover, hou hy vir die ouse om lucht te gee. Die ouwe is bezig om hierdie ouse been af te saag, die stompie af te saag, met die eistersaag, wat hulle by die tuffies gekry het, en wat hulle moet eten skoon gemaakt het. Hulle gee hom binnensaas, die selle verdoem wat hy over het, van die tandarts die jou tanden inspuit, so wil hom onder, dat is nie narkose nie. Hulle hou sy been geamputeer, daar die motte en die muggies, sien so, vlieg rondom, ek dacht, jes, maar dit is een brave stap, maar hulle moes dit gedoen het. En die volgende ouwe, volgende ochend, het daar ouwe gevra vir breakfast, hy is vir kosse, so, hy het het oorleef. En dit was vir my een baken van effectiviteit van die ons medische mense rechtig. Nou so het ons nou Luso beset, ons het daar vastgeloop tegen een tydsgemaakte panservoertuig. Was een of ander bulldozer wat hulle die lem vastgesweis het, as een borswering voor, het eisterplate rondom die ding vastgesweis, en het om een man met ouds, wat hierdie skouwer gelanceer, vierpijle gelanceer het. Maar gelukkig het die panserkar om vroegtijdig gesien, die VA90's, en hulle het om uitgeskiet, maar hulle kon om nie uitskiet nie. Die eerste skoot het allemaal doodgemaakt, wat in winnende was, en ek weet nie hoeveel bemanning hy gehad het nie. Maar die ding is, boelhouser, die engine het geblei loop, en toe kom die ding aangeloop, en toe skiet hy van die kant af, toe skiet hy die engine stikker, en toe stop hy. En ons roem was op wat ek daar gesien het, wat griesaam was, hulle, die FNLA, nee, die MPLA, het Luso beset gehad, wat ons het laat uitgedruif, en hulle het ouds gevangen geneem, ek weet nie of dit PBS, plaaslike bewoners was, en of het Unita was nie,
maar hulle het hulle onderbene gebreek met een geweerskolf afgeslaan. En Welcome Kingdom, wat toe my kampkommandant was, het my geroep en gesê, kom kyk, wat breedaardige incident het hier plaasgevind. En ons het daar ons toe verpleeg of gekersenwerk en wat ook al, ek kan nie meer precies onthou nie. Maar ons het die verste noord in Afrika het ons op die 16 december geloftefeest gehou in die hanger op Loeser. En die predikant wat het gehou het was Padre Goodenough, Engelse predikant, Methodist predikant, en sy tekst het hy die Bybel uitgehaal. Ek kan nie die tekst onthou nie, maar dit het gesê, sy preek het gegaan, jy kan nie, as jy in gevaar is, godsdienst as een spaarwiel aantrek nie. Julle ouds wat hier in gevaar is, die bid baie makkelijk, maar leef julle dit uit as julle geloof, as julle buiten gevaar is, jy het uit die van strekker. Ek sal dit ooit vergeet vandag nie. Maar ek toe daar, ek denk 3 dae, is ek toe afgelos dier, wat toe later ook een generaal geword het, Joop Joubert, het toe by my oorgeneem, en ek is toe uitgevlieg. Gelukkig net voor Kersfees. As ek uitgevlieg en ek by die huis gewees, Kersfees, is my wonderlijke toegewing wat hulle gemaakt het. Maar, Ek het ander operaties ook in Angola gedoen. Ek het een operatie gedoen wat ons op pad Serpopinto toe was, aan die westerkant van die Kwango rivier. Het ons met een vegspan met choppers ondersteuning, het ons een swapenbasis aangeval, wat in die Kwango rivier het noord, ek kan nie meer noord toe ver nie, maar het een bocht, een periskoen bocht gevorm. En in die bocht was een swapenbasis geweest. En ons het om aangeval, maar ek dink hulle het vroeg waarskuwing gehad, want ons het een ou daar doodgeskiet. En die rest het gevlug. Maar toe gee hulle my opdrag, daar was een pad geweest wat oor die brug gegaan het, en wat toe na die noorde van Ovamboland, na die eerste dorpie wat jy in Ovamboland kry, by Perre de Eka, eindelijk. Dus jy die teerpad wat jy uit Ovamboland uit noord draai in Angola, en dan sit die eerste dorp wat jy kry. Ek moes toe soet toe gaan, en van daar af operaties in die richting van Kalawek, op die Kuneni rivier, denk ek. Daar in die omgeving moes ek gaan swap op basis, gaan verken het, gaan soek het en swap. En toe beset ek die dorpie, RNS. Maar dit was die eerste keer in my leven wat ek een dorp sien wat gesterf het, wat dood is. Wat die gebouwe, die kantore, die faciliteite, alles is daar, maar hy is dood. Daar is niks wat werk nie. Daar is die kracht nie, daar is die riolering nie, daar is die water nie, daar is niks wat, daar is honde wat aas en opvreet wat tevrede is. Nou kan jy self dink wat het was as die dorp ontruim is. En ek het toe aanvanklik die kantore van die administrateur, dis een hoofdkwartier, die stedelike hoofdkwartier van Angola geweest. Ek het door die kantore beset, maar toe is het onaangenaam, die stank van lyke en sikke dinge. Toe het ek dit ontruim, en ek het toe, daar was een militaire basis net suid herstel, net noord van Paris, wat toe ontruim is. Ek het daar gaan beset, en terwijl ek toch daar in die administratiekantore in die dorp geblei het, kan jy maar sê,
toen zei ik voor mijn mensen, maar jezus, maar wat stinkt zo? Kijk voor mij. Kijk of ze hier iets kan herwinnen of iets niet. Toen gaan we in die administratiegebouw in. Waar hulle, dis nou een soort belastingkantoor, lijkt het vir my. Maar daar was een groot zaal en tafels geweest. En die ouds, wat daar voren gebly het, wat daar was, het een beestgeslag binnen in die gebouw, binnen in die zaal, hulle vier tafels tegen elkaar gedrukt en die beest op die tafels geslag. En dan kan je denk die gemors van binnengoed en ek stel het nou krie, maar dis wat jy daar tegenkom het. Jy kan het nie anders beskryf nie. Die bloed en die derms en die ingewande, als is daar gelee. En die kapel van die hospitaal, ek sê nog eens, kan die hospitaal iets meer doen, was ook besoedel geweest in die sin, en noem je maar verskoon, jy moet uitstuur as dit te kree is. Daar was een lijk wat in die kapelletjie, op die tafel waar die kandelaren staan, want is daar is baie keer seker begrafenisdienste daar uit gedoen, is daar een lijk op die tafel, wat seker 3-4 daar uit was, wat daar geleed, en nou komisch, dit is een komische of een galghumor, kan je maar sê. Ek sê vir die RSM, wat die troepe wat ek gehad het, ek sê vir my eerst weer, ry met die plek op, ons kan dit het so los nie, en hy gaan, en hy steek die gebouw in die brand, en hy, nou later, het een ander collega van my, in naam van Gert van die kerk, hy was artillerist geweest, het een skyfiereeks gemaakt van wandade wat die vijand, MPLA, in Angola getref het. En hy het oorals dinge gewys wat hulle gedoen het, wat onbeskryflik wreed was. En onder andere het hy skyfie gehad van, en hulle het brand julle kerke. Toe is ons boekie skoon. Die Samuel is genoeg, die enigste manier hoe hy daai kapelletjie kan opruim, is om hom af te brand. Maar is hartseer, is tragies, want daai hele dorp was dood, en ons het toe van daar af, het ek toe weer opdracht gekry om terug te gaan Kawango toe, en ek kan nie meer die volgorde van gebeurtenisse onthou, waar is ek toe daarna ontplooi, maar ons het toe oor die grens een paar keer, ek weet, ek het een conferentie en daarby gewoon, wat baie senior officiere van die Weermacht, ek dink generaal Belang, generaal Viljoen, of Geldenhuis, hoof die Lugmacht, het een vergadering bygewoon saam met senior FNLA, MPLA mense, ek dink was in die begin van die story, ek het nooit een notule van die vergadering gesien nie, ek weet nie wat of daar een gehou is nie, maar is dalk iets om net in die geschiedenis kennis van te neem, daar was sulke vergaderings gewees, wat uit bespreek is, weet ek nie, maar ek dink wat uitspoeisel daarvan is, dat ons het UNITA ondersteun, en die FNLA ondersteun, en nie die MPLA nie, daai type van, weet nie of ek korrek is nie. Nee, ek seker die story. Ek is seker die story, en dit is baie interessant die goed. Ja, daar is seker op plaats gevind, wat ek denk nie niemand ooit iets oor geskryf het nie, maar ek het ook nie notules gehou nie. So, as dit was wat, ek kan nie eens meer die strekking van die agenda van wat daar bespreek is, onthou nie. Maar dit is interessante goed wat daar gebeur het. Ons het, Roentu was een oulike dorpie geweest. Die skoolkie, die ons kinders het allemaal naar school gegaan. Ons het concerte daar gehou, die gajakkels gehad. En dit was een tyd te hou sy lewe wat ek nie sal verruil nie. Alhoewel dit hard was, jy weet, ek moes baie keer vir ouers communikeer met ouers wat sy kinders dood is en sy gesneuwer het. Onder andere een van die onder die skoolkinders wat in die bus ongeluk dood is.
weet, dit was nie makkelijk nie. Wat toe wel gebeur het, is die vluchtelinge om hulle te hanteer en om orde te om orde te probeer skep in die chaos van ouds het oorkom met goed wat hulle ontslaaf van wil raak, gewere. Die mooiste gewere wat jy in jou lewe kan aandink, jaggewere, wat van Damascus staal tip van gemaak is, prachtige gravering op gewere, ivoor insetsels. Dis ouds wat het uitgebring het, hulle wil het verkoop. Ek het self een halgeweer gekoop en ek het by Savimbi, het vir my kom keier in Roeser. En hy het my daarna raak geloop op een ander plek, wat ek dan liever nie, want het sê waar nie. En toe sê my, the commander from Luso. En hy het my gemaak of hy my ou vriend is, jy weet. En dit is my, hy is vir my P38 pistool percent gegee. Hy het hom van sy gespa, van sy bylijfband afgehaal. En vir my gesê, hy het vir my percent gegee. En my kleinseen het hy pistool geërf. En hy het my gevra, opa, wie was Sibimi gewees? Sê ek om, dit was die ou wat die oorlog wat leid het Angola, hy was sy collega gewees. Maar nie, want hy het eindelijk gelicentieer. Want ons was door beperking plaas, of hoeveel wapens van ons inwoners, van die inwoners van Luse, Agnesel, die inwoners van Rundu, kon gewere koop. En ons het koop wettig gelicentieer. Ek het 3 wapens uitgebring. Ek het een dubbelloop haalgeweer gekoop. Ek het die wapen van Savimbi gehad, gelicentieer. En ek het in die Wybrug 14, en dit is nou weer een ander story. Ek het, toe ek die besoek gebring het by afgeleiers by Sella, toe ontplooi hulle my as tweede bevel van een veggroep wat onder bevel was van commandant Blackie Swart. Blackie Swart het Noordreval rugby gespeel, hy was hakker vir Noordreval, hy was een panserofficier. Hy was bevel gewees van die veggroep. Toe sê hy vir my, Hans, jy moet vir my een plek kry waar ek my hoofkwartier kan vestig. Hy was toe aan die beweeg noord van Sella. En toe het ek dubbelverdieping huis in 'n gehuggie, dorpiekie, klein dorpie, geïdentifiseer, en ons het in daai dorp, daai huis ingetrek, ons hoofkwartier. En ons het toe troepe ontplooi wat noord van ons. En daar was 'n kompanie infanterie ontplooi onder bevelvoerder van James Hills, sy bekende ou in die vaalskermgeleedere. En James Hills was een van my officiere gewees by die vaalskermbataljoen. En toe het ek vir hom gaan kuier daar. Ek het geweet, hoor hy is daar, toe ek vir hom gaan kuier daar. En hy het toe by in een achterhellingstelling of een voorhellingstelling ingeneem met sy troepe by Brug 14. Maar Brug 14 het toe nog geen naam gehad. En toe gee hy vir my automatische .22 geweerkie percent, of wat hy daar buitgemaak het, sê hy het hierdie oulike geweer buitgemaak, of ek hom wil hy, sê gee hom vir my, is een .22 wat een 50, semi-automatisch, wat een 50 skote magazijn gehad, unieke geweer, en die het ook al gelicentieer gekry, en my ander tuinseer, die in Suid-Afrika het hom gelicentieer, nie wettig, in Suid-Afrika, maar nie te min, dis maar net die geest van die tyd gewees, jy sien, en toe, sê Blackie Swart vir my, ek was sy tweede bevel, Hans, jy moet vir my teikens nommer, noodlike teikens wat ons artillerie moet bestook. Daar was een bergreeks op die rechterkant, soos ons nou noord kyk.
en drie koppe, en ek het hulle genoem Dick, Tom en Harry, as teken aanduiding. En ek het brug 14, het ek gesien, hierdie brug wat James Hills was 14 kilometer van Selle af, of van waar ons was. Toen noem ek om brug 14. En hy het daai nogal geskiedkundige naam gehou, want daar spraat mense van die slag van brug 14. Dis waar hy sy naam gekry het. Nou ek wil dit ook nie vir myself toe ei nie, maar dis hoe ek die geskiedenis onthou het. Ons het daar gerei, ek en ou noem die naam van wat ook een generaal geworden het, Flip de Pree, het gaan troepen besoek wat in daai gebied ontplooi is. Ach, en dis ook geskiedenis. Hoe lang daai oorlog, en toe sê ek, vandaar af as ek ontruim toe, teruggevoer, sê dat ek Serpapinte toe, en ek toe op X-ray uitgegaan, en ek het teruggekom van X-ray af, teruggeroente toe, en ek het nooit weer ontplooi in die oorlog, ek het die oorlog van, maar ek het om Maroente bevel, tot ek verpaas is, terug, Zuid-Afrika toe. Wat ook in die middel van die skoolkwartaal was September maand gewees, wat besluit is om het ontslaan raak van my. Ja, die mens moet sê, die deelwaakse kinders het daarom rarig rondgetruik, altyd in een nieuwe school elke 2 jaar. Ja, ons het die kinders, partij van hulle, ons oudste seun, dink ek, het nie aanpassingsprobleme nie, hy het homself totaal, maar hy het in die middel van die rugby seisoen aangekom in Pretoria, so het nergens ingepas nie. Alles is amper klaar, en hy was start 5 gewees, hy was start 5 gewees, en toe start 6 het hy, ek was gelukkig gewees, toe die jongste kind standaard 6 klaar maak, hoogskool voortlekke hoogte, toe verplaas hulle my naalspuit. So al die kinders het volledig hulle hoogskool loopbane in een school gewees, en ek was baie dankbaar daar. En toe verplaas hulle my in Pretoria rond, ek is van Roen toe af, as ek verplaas militaire inlichting toe, vir die derde keer, en van militaire inlichting is ek toe militaire spestake toe, wat afdeling is by militaire inlichting. Daar was ek 1 paar jaar, en vandaar was ek verplaas spesmachte toe hoofdkwartier. Daar was ek 1 paar jaar, en vandaar was ek verplaas haaien, ja, kan nie meer nou nie, maar op die einde toe is ek verplaas, kom met noodrasvaal bevel voor dit. As een brigadier. En dis toe Notervalkommandement, die ou Notervalkommandement, in 3 verdeel is, namelijk Noterval wat in Pretoria hoofsaaklik is, met Brits en Bronkhorstspruit ingesluit, Oosterval wat Nelspruit hoofkwartier is, wat van Pieter Tiefhof, die hele Kleer Wildtuin, Groblersdal, min of meer Witbank, Ermelo, en gesluit het, en Noord-Rasvaal verre noord, wat Sanien en rondom gegaan het tot by Rustenburg, denk ek, ek is nie seker nie, daai gebied was. Generaal Petzold was die vervelvoerder, die eerste vervelvoerder van Kommandant Oost-Rasvaal, en generaal Charlie Lloyd was vervelvoerder van in verre noord, en ek was bevelvoerder van Noord-Rasvaal Kommandant as 'n brigadier, hy het dus generaalsposte gewees. Nou, ek het voorreg gehad om op verre noord te kon aftree, 5 jaar plus minus daar gewees, en ek het sover ek kan, dis nou nie 'n movie se prestasie nie, maar aan een looppunt kommandement bevelvoerder was ek die langste naoorlogse kommandement bevelvoerder gewees, want ek was 5 jaar, amper 5 jaar in Pretoria, en aan die roepen 5 jaar, en dat was 10 jaar aan die roepen gewees, maar nog meer.
So is my nogal een hoogtepunt van my loopbaan geweest, om daar te kon aftree. Ja, ek kan het glo, maar nou generaal wil ek gauw iets vraag. Ek het gehoor by die, van die ander manne, hulle sê daar tydens operatie Savannah, was daar een Rooms-Katholieke kerk iewers wat sy klok verlore geraak het. Ek weet nou nie wie die klok gesteel het nie, met klok bedoel ek nou een bel, jy weet hierdie goed wat die, ja, wat die geluide maak. Weet jy enig iets van dit af? Nee, ek het nie die vaagste benul nie. Ek het, nee, in my tyd, kyk, die enigste Roomse Katholieke kerk wat ek met die doen gehad, was Cella nummer 1. Daar was groot kerk en een klooster en hospitaal. Ek het nooit van so iets gehoord. Ek het nie kennis gedra in enige tyd. Wat was die indrukke gewees? Daar was baie groot handel gedryf met vragmotors. Hier die man voertuig kom daar aan, splint in die wel, man voertuig, Mercedes-Benz voertuig, en transport qua karweiers van Zuid-West-Afrika uit lig gekoop, vir appel en ei, R10,000 vir een voertuig. Jy weet, ek sal nie die naam noem van een groot karweier wat ek weet, klomp gekoop het, en daar is iets wat gesmuis het, met goed is wat die vluchtelinge daar aangebring is, gewere, en sikke dinge. Maar, ek kan nie name noem nie, en dis nie die doel van die oefening nie. Maar, van die klok, weet ek niks nie. Nee, dis goed so. Kan ek jy vraag, wat was die indrukke van die Portugese weermag? Of het jy nooit werkelijk met hulle gewerk nie, in Angola nou? Nee, ek het nooit saam met hulle ontplooi nie. Wat ek wel ontplooi het saam mee, is die UNITA's. Die UNITA was nogal, het in die syde, maar kyk, die UNITA se tuiste was Suidoos-Angola. Dis die gebied waar uit hulle gekom het. En Jamba, hulle Sabimbi se laaste hoofkwartier was in Suidoos-Angola gewees. En ek was een keer by Jamba besoek afgelê saam met die stafofficier of die officier wat hulle hanteer het, was generaal Flip de Pree. Hy het Portugees Frans vlot gepraat. En hy was die skakelofficier wat Aspen Zawami te doen gehad het. Nou weet ek het een dag van Roente af, toe vraag hy my of ek nie saam met hom wil vlieg Serpapinto toe nie, na sy besending wapens vir Savimbi, van UNITA, wat hy wil gaan aflever. En ek sê toe, ja, ek sal saam hier rui. Toe vlieg ek saam met hom 37, volgelei met ammunisie en wapens, vlieg ek Serpapinto toe, en die, hy is Portugees vlot gepraat, en die administrateur van die gebied, wat sy hoofdgeskies, die hoofdkwartier daar is, nooi ons toe vir middagete, dus toe een heerlijke middagete saam met hom gaan eet, en terwijl ons daar is, kom daar 2 Portugese met 4 olifantanne daaraan, so oor die skouer. En hy sê vraag van vrouw of hy dit nie vir hulle sal hou, as hulle een dag moet vlug op Roente, nie sal hulle dit kon kry, en dan geld kon kry daarvoor om hulle vlugpoging te financier. En hy sê toe ja. En toe die oorlog voorbij is, toe sit hy nog met hy vier tanne. En hy sê vir my, Hans, wil jy 2? En ek het 2 gevat, die 2 kleiner het gesê, ek gevat, en hy het die ander 2 gevat. En toe sit ek nou met die rouwe voor, waarvoor ek toe permitte gekry het by natuurbewaring op Roente. Maar ek wil nie, ek weet, ek het hierdie een toe, tand wat hier achter my is, die is klaar bewerkte die voorstuk gewees, wat ek toe gekoop het by een vluchteling vir R250,
wat op die zwart markt omtrent 60.000 rand sal werd wees, maar CITES het een beperking geplaas op die verkoop van die voer uit die aard van die zak. Maar toen het ek nou hierdie twee rouwe voere en ek bring hulle toe saam Pretoria toe. En terwijl ik in Pretoria was, toen besluit ik maar, ek het kennis gehad van een Portugees wat op een jachtkamp in net andere kant die grens bij Driekoe was daar een jachtkamp geweest wat die voer gegrafeer het. Diezelfde als wat hierdie in die achterstaan motieve, wildmotieve en goeders op hierdie goeders. En ek spoor hem toe op. Hy bly by sy kinders in Newcastle. En ek kontak hom, hy sê van hoorie, sê ek het twee tanden, wil jy nie verstaan jy vir my grafeer? Hy sê ja. Ek sê, wat sê, 200 rand vir een tand. Ek sê, dis een bargain. En ek kry die tanden toe by hom, en het hulle vir my gegrafeer, en ek verkoop die tanden toe vir kennis wat ek het, wat een wildplaas het, wat op die olifantsrivier grens, verkoop ek dit toe vir hom. En toe verkoop hy die lodge, en hy gee die tanden vir sy swaar, of sy broer, wat getrouwd is met my dogter, die in Pretoria patiënt. En daai twee tanden staan in my dogtershuis. Dit is een lang story, wat nie saakmakend is nie, maar dit is interessant hoe wat die ervaring is wat hy oom in die loopbaan tegengekom het. Maar dit was een wonderlijke tyd in my studeren as die grenstyd, wonderlijke tyd, ek belewe in die Kleerwaldtuin commando, wat is een van my commando's gewees, dit is my toegang gegee vir die Wildtuin, soos en wanneer ek wil vir die besoek gaan bring aan die militaire eenheid in die Wildtuin, en ek het nie daarvan misbruik gemaakt, maar ek het daarvan gebruik gemaakt. Daar was een aand in een week, ek dink dit was donderdag aande, nachte, wat die stapkampe leeg was. En dan bel die bevelvoerder vir die commando, en hy sê, wat die donderdag ochtend in die een groep wat daar was uitbeweeg, en vrijdag ochtend in die volgende groep inbeweeg. So vrijdag aande is oop, dan reel hy vir my, dan gaan ek, daar is donder aande daar oor nacht, in die kamp, en dan bring ons so die nachtsig uitrusting van die leer saam. En dan kan jy die watergat, want die goed is altyd gebouw by die watergat, die nachtlewe, wat jy andersins nooit sien. Al die miskeljaadkatte en ander katte, wat daar actief is in die nacht, die sien jy daar kom water drink. Dit was een wonderlijke ervaring geweest, om dit te kan beleven. En so het ons nou kerkdienste bygewoon in die dorpie daar, die personeeldorpie in Skokuza. Ek was bevriend geraakt met die bestuurder van Skokuza, of van die Wildtuin, Salmon Joubert. Sy pa was een generaal geweest in die lugmag, en ons het daai connectie gehad, en so ons het baie, die voorrecht gehad om baie keer, ek moet baie keer besoekers wat van hoof van die weermag afkom, van buitenlandse militaire mense, Taiwan of wat ook al, dan moes ek hulle saam met hulle gaan kuier het in die Wildtuin, hulle geëskort het. En dat was een interessante staaltje geweest. Nou rij ons met die Taiwanese generaal en sy gevolg rij ons in twee kombies. Voorste kombie is die waar die ding speel is nou weer uit. Hy is reg, ons kan sien, ons hoor goed. Nou rij ons in twee kombies van Skokuza af Laar Sabi toe. En in die een kombie is nou die drijver en die leiwag en die generaal en ek en sy vrou en my vrou en
van sy stafofficiere so die kombi van voor tot achter met een kosmandjie achter in die deel achterste compartiment. En dan die ander kombi is nou die rest van die gevolg. En nou rij ons af en daar is een trommeljane wat hier in die pad lê in Sonbak. Nou kyk hulle na hierdie bobbejane, maar hulle sien nie, die een bobbejaan is nou besig om deur die agterste vensterkie in te klim en die kos te steel, jy sien. En toe hierdie een officier vir hom omkyk, toe is hierdie bobbejaan sy gezicht omtrent so 6 duim van sy gezicht af. En hy skrik om te boeglam en hy ver mee, hulle blykbaar is die bobbejaan en hulle taal ver mee. En ek verwiller om toe uit. En nou vertel hoe van die leer my, later toe hy nou afskyk neem van hulle op Pretoria, dat hierdie ouds praat nie oor renosters nie, hulle praat nie oor leeuws nie, hulle praat nie oor olifante nie, hulle praat net oor femme. Ek het een incident wat klein goeikies wat vaststeek. Daar by die vaatskade bataljon was een van die toetse waar die ou moet slaag is om daai 2 meter muur te kan oorkom, weet, met een geweer en webbing aan. En die troep wat lang is en wat sterk is in sy boelheid, hy vlieg hy muur uit. Maar dat was een keer gewees van het, waar het troep dit nie kon recht kry nie. Nou, hierdie troep het ek een dag raak geloop, op die strand, daar by Groot Rakkervier. Ek en my vrou gaan stap, ek het een huis daar gehad, en hier staan een vrou, en sy staan op die sand, en by so die spoelwater, en sy kyk die see in. En my vrou gesels met allemaal wat sy tel, want sy is topgeselser gewees. En sy het gesels met die vrou, en die vrou sê, my man wil graag met jou man praat, maar hy is skaam, of hy is bang. En hoekom, wat jy sê, dit sê nie, maar hy was een troep by hom gewees, by die vaatskade bataljon. Maar daar swem hy in die see, sy staan en kyk vir hom, hy is ander kant van die branders, hy is net bezig om uit te kom, jy hem net omdraai, want hy is net met sy onderbroek in die water. En toe, wacht ons vir hom, toe is hy een senior advokaat in die Kaap, en hy het een reuse strandhuis daar. En hy sê, hy was een rekruut geweest in die vaatskade bataljon. Toe hy die eerste keer nie die muur kon uitspring nie, toe sê ek vir hom, jy kan as jy wil. Hy sê, toen ek het in die kruide terecht. Hy sê, van die dag af, is jy kan as jy wil iets doen. Het by hom geblei. Jy weet, en as mens die ding hoor, dan het jy daarom iewers langs die pad iets beteken vir iemand, jy weet. En dit is vir my wonderlijke terugvoer, jy weet, as my so iets hoor. En maar ek wil jy vir jy sê, eerlijk waar ek in my leven beweeg het, en of het nou familie is, en of het nou vriende is, en of het nou by geleenthede is, het ek nog nooit een negatieve woord gehoor van diensplig nie. Meeste mense sê, ek wens ek kon my seun, of ek wens ek kon my klein seun, diensplig laat doen het. Dit sê die wereld, wat ek sê, ek sou graag wou sien dat my drie, dat my al my kleintjens, en as partij van hulle is gesiene mense in hulle omgeving, maar dat hulle moes dienstplig doen. Daai kameraderie, kort in hulle oudse leven. Dat is die ouds wat van die universiteit toe gaan. Hulle gaan na universiteit reunies toe, want dis daai kameraderie wat hulle bind. En met die weermacht is die maar baie dankie Koos vir jou te geduld en jou meeleving, ek waardeer het, is vir my een wonderlijke voorreg om te kan communikeer met jou. En ek dink ek wens jou alle sterkte en seën toe met die, ek dink is een wonderlijke initiatief wat jy neem. En ek hoop ek sal lang genoeg lewe om nog een paar stories vir jou te kan vertel. Wel mense, wat het nou tot op die einde gekom met hierdie episode van generaal Hans Moller. Ek wil Willoughby Brits bedank dat ons sy rekenaar kon gebruik en dat hy na die generaal kon gaan om ons te help.
Roman, baie dankie vir die tyd, baie dankie dat jy ons hierdie staaltjies vertel het en van die loopbaan. Ek is seker al gaan nog episodes wees. Vir die rest van julle, julle weet wat ek wil sê teen die tyd, versprei die woord, vertel jou vriende hiervan. Sit die links op Facebook, dat ons die woord versprei, julle weet dat het ongelukkig so is dat ons bykie onder druk is hierso. Baie van die manne se video's het so miskielik een klomp minder views wat hulle gehad het. Verskoon my die taalmeng, ek ken nie eindelijk die technische details in Afrikaans nie. En dis kommerwekkend, maar ons kan leef daarmee. So as jy nou eens jy eie verhaal wil kom vertel, asseblief kontak my, laat ons het opneem voor het te laat is. En tot ons weer ontmoet, laat die Here julle seën.